wil ek vir julle vra om gou terug te dink. Ek wil sê deur jou lewe, maar dalk sommer net deur die afgelope week of die afgelope maand of wat. Dink gou terug aan een of ander voorneme wat jy al gemaak het. Miskien was dit 'n nuwejaarsvoorneme gewees of 'n dieet wat jy wou begin of 'n gym waarby jy aangesluit het vol moed of kunsklasse of klavierlesse of enige so tipe iets waar jy mee al begin het maar wat jy nie deurgevoer het of klaargemaak het nie. Gee vir my hand opsteek as jy aan enige so iets in jou lewe kan dink wat jy begin het nooit klaargemaak het nie. Nou laat ek julle net gou 'n bietjie beter laat voel oor julleself. Hier is my skrapboek wat ek begin het so 10 jaar terug. Dit is 10 bladsye in hierdie ding. Ek het 'n solid 5 van hulle vol goeders gemaak en toe staan letterlik soos 4 bladsye oor waarmee ek iets moes doen. Hier's alles wat ek daarmee wou doen. 10 jaar later. Hier staan ons. Hy's nie klaar nie. Ek het 'n gehekelde blom daar iewers in 'n laai wat 3 jaar later nog steeds nie 'n bypassende kopband het om op te kom nie. So ten minste maak ek my preke klaar. Maar julle, hierdie is nie wat ons nou gesien het. Ek kan nie dink dat ek iemand gesien het wat nie 'n hand opsteek het nie, maar hierdie wat ons nou gesien het, dis nie vreemd nie. Dit is eintlik nogal algemeen vir ons om goeders te begin en dit nie deur te voer nie of dit nie klaar te maak nie. Dit is baie menslike ding vir ons om te doen. Volgens navorsing wat hulle gedoen het oor nuwejaarsvoornemens en al daai goeie dinge wat mens op 'n skoon bladsy wil begin doen aan die begin van elke jaar wanneer die motivering hoog is. Volgens navorsing word 92% van daai nie klaar gemaak of nie deurgevoer nie. Soos hoor net, 92% van mense se goeie nuwejaarsvoornemens gaan nêrens heen nie. Ons is goed daarmee om goed te begin en dit nie klaar te maak nie. Nou, soos julle hopelik teen hierdie tyd al weet, is ons nou in die tweede week van ons 40 dae lange reeks die Red Letter Challenge, die uitdaging wat ons saam doen. En ons wil nie hê dat ons hierdie 40 dae goed moet begin en dan moet uitfizzel en so al van die einde net glad nie oor die wenstreep kom nie. Want hier is meer op die spel as wat daar is met soos 'n skryfboek wat ek nie klaar gemaak het en dit maak niemand seer nie. As ons dink aan alles wat Jesus vir ons gedoen het, dat hy aarde toe gekom het, dat hy aan 'n kruis kom sterf het, dat hy opgestaan het uit die dood en nou leef en al daai gedoen het vir ons sonde, vir ons om in 'n verhouding te kan wees met hom en dat ons vergewe kan wees, dan wil ons om ons goed verteenwoordig hier op die aarde, tussen die ander mense vir wie hy ook kom sterf het. En hierdie 40 dae wat ons nou doen, ons het laasweek gesê, half hard sê, dat ons 'n big deal daarvan moet maak wanneer ons 40 dae lank gaan doen wat Jesus sê, maar hierdie 40 dae waarmee ons nou besig is, is net 'n tyd vir ons, wil eintlik sê om 'n paar gewoontes te vorm, maar ook om net regtig intentioneel te wees daaroor om Jesus te volg en om te doen wat hy vra. Nou laasweek het ons ook vir mekaar gesê, dit is nie altyd vir ons so maklik om te weet, okay, maar wat precies vra hy van ons, soos wat is nou die spesifieke ding of dinge wat ons moet doen as ons Jesus graag wil volg. En as mens gaan kyk na die rooi letters in die Bybel, julle weet die Engelse Bybels het mos Jesus se direkte woorde in rooi geskryf. As mens gaan kyk na wat Jesus self gesê het, het Zack Zender, wat hierdie reeks geskryf het, agtergekom dat daar omtrent 5 kategorieë is waar meeste van die goed wat Jesus gesê het ons moet doen, inval. En daai 5 kategorieë, dis ons 5 teikens waarna toe ons mik in hierdie 40 dae. Een vir een gaan ons hulle vat. En ek wil julle moet hulle gou saam met my hart op sê om onsself net te herinner. Eerste een is wees. En die tweede een is vergewe. Die derde een is dien, vierde een is, ek wil net sê, is nie Betsy nie, dis die rekenaar. Spaar ook weer te Betsy. Gee, en die laaste een is gaan. So dit is ons 5
teikens waarna toe ons gaan mik in hierdie 40 dae. En vandag praat ons van die eerste een wat ek doelbewus ondergesit het, wees. Wees saam met God. En die rede hoekom ons met hom begin en die rede hoekom hy daaronder is, is omdat hierdie een eintlik die fondasie is waarop al die res van hulle gaan bou, waarop al die res van hulle rus. Hoekom? Want ons doen vloei uit ons wees. Ons doen gaan vloei uit ons wees saam met God. Jesus gaan ons vra om 'n paar goed te doen in hierdie 40 dae. Maar voordat ons enigiets doen, moet ons eers verstaan dat die Here ons in die eerste plek innooi in 'n verhouding met hom. Nie in 'n godsdiens in nie. As ons hierdie wil benader en oor die algemeen eintlik om te doen wat Jesus sê, wil benader soos 'n godsdiens ding waar jy net al die regmerkies aftik, dan gaan ons dit net uit ons eie wilskrag uit probeer deurvoer en dan gaan ons regtig sukkel om sterk klaar te maak. Maar as ons hierdie doen vanuit 'n plek van verhouding met die Here, dan kan ons staat maak op sy krag om ons deur hierdie te dra. En dan kan ons sterk klaar maak. En dit is een van die redes hoekom hierdie week so belangrik is, want ons lê 'n fondasie waar ons net gaan fokus daarop om te wees saam met God en hoe ons kan wees saam met God. En dit is die ding wat eintlik moet deurtrek deur hierdie 40 dae, wat ook al by dit kom, en hopelik sommer selfs daarna, dat ons kan fokus op wees saam met die Here. Nou is die vraag, so hoe wees mens prakties saam met die Here? Wat is praktiese maniere hoe ons saam met hom kan wees? En as jy in evangelies gaan kyk, want ons fokus nogal op die evangelies hierdie 40 dae, dan sê Jesus, of demonstreer hy op verskillende tye vir sy disippels, 'n paar verskillende maniere hoe ons saam met die Here kan wees. 'n Paar goed wat ons kan doen en hoe ons tot hom kan nader. Nou, ons gaan nie diep ingaan op hulle elkeen vandag nie, want jy gaan in hierdie week prakties met meeste van hulle besig wees as jy hierdie 40 dae saam doen, maar ek gaan hulle vir ons allemaal gee met so een teksie van waar dit vandaan kom, maar julle sal ook weet, daar is meer as een plek waar Jesus oor hierdie spesifieke goed waar ons nou gaan praat met sy disippels en sy volgelinge. So, in Johannes 8 vers 31, dan sê Jesus vir die Jode wat in hom geglo het, as julle in my woord bly, is julle waarlik my disippels. As julle in my woord bly, is julle waarlik my disippels. So eerste manier om te wees saam met die Here, eerste manier om te nader tot hom, is bly in sy woord. In Matteus 9 vers 38, en kom ek sê net hierdie een waar ons nou praat, daar's baie ander tekste, maar hierdie is net een van hulle. In Matteus 9 vers 38, dan praat Jesus met sy disippels en hy sê, bid dan die Here van die oes, dat hy arbeiders in sy oes mag uitstuur. En met daai teks en 'n klomp ander tekste kom ons agter, Jesus wil hê sy volgelinge moet opreg bid en ons moet volhard in gebed. En ons moet in vrymoedigheid na die Vader toe kan gaan en ons moet goed vir hom kan vra. So bid opreg. In Lukas 4 vers 8, dan sê Jesus, dit is op daai, dis nie Jesus nie, die duivel het vir Jesus gesê, dit is daar waar die duivel Jesus versoek het in die woestyn, en die duivel het vir hom gesê, as hy net hom aanbid, as Jesus hom aanbid, dan sal alles aan hom behoort. En Jesus antwoord hom en sê vir hom, gaan weg agter my Satan, want daar is geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. So aanbid die Here jou God, dien die Here jou God. Ons het nou lekker saam ook die Here ons God aanbid vanoggend. Aanbid die Here jou God. En hierdie volgende een, dis vir my baie mooi en ek dink dit gaan vir baie van julle nogal een wees wat praat met jou hart vanoggend hierdie tyd van die jaar. Dit was in Markus 6 vers 31, waar Jesus se disippels al moeg was, want hulle het die heel dag gedien en gehelp en gewerk tussen die mense. En Jesus sê toe vir hulle,
kom julle alleen saam na 'n stil plek toe en rus 'n bietjie. So kom na 'n stil plek saam met my en kom rus in my teenwoordigheid sonder jou af saam met my. Matteus 6 vers 17. Dan praat Jesus oor vas en is nie die enigste plek waar hy praat oor vas nie, maar hy sê as jy vas, versorg jou hare en was jou gesig sodat niemand kan sien jy vas nie behalwe jou Vader wat jy nie kan sien nie. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. So vas voor die Here. Lukas 15 vers 23, nou julle sal hoor, hierdie ene is eintlik in die konteks waar Jesus die story vertel van die verlore seun wat teruggekom het en is op hy oomblik waar die verlore seun terugkom en hy is terug in sy vaderhuis en dan sê die pa hierdie, hy sê, bring die vetgemaakte kalf, slag hom en laat ons eet en fees vier. Hierdie seun van my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry. En as jy daaroor dink, dan herinner ons dit ons eintlik baie aan wat Jesus gesê het ook met die nagmaal. Hy het gesê, gebruik dit tot my nagedagtenis wanneer ons die nagmaal vier. Ons praat ook eintlik daarvan as iets wat ons vier. So hierdie hele een gaan eintlik net daaroor dat ons oomblikke moet hê van onthou. Van onthou wat die Here al vir ons gedoen het en van dankbaarheid en waar ons dit vier. En dan die laaste een wat ons nou oor gaan praat is in Markus 2 vers 27 waar Jesus vir hulle sê die Sabbatdag is vir die mens gemaak en nie die mens vir die Sabbatdag nie. Daarom is die seun van die mens Here ook oor die Sabbatdag. En julle sal onthou, daai versie in sy konteks het eintlik gegaan daaroor, dis nie soos die Here wat nodig het dat ons moet rus op die Sabbatdag. Dit is nie vir die Sabbatdag dat mens moet rus daarop nie. Ons het dit nodig. Ons het rus nodig en die Here weet dit. So die Sabbatdag is vir die mens. Nou julle sal sien al hierdie goed het op 'n manier te doen met wees saam met die Here, met tyd spandeer saam met die Here. En aan die wortel van al hierdie goed soek die Here verhouding met ons. En dit is eintlik crazy dat die God van die heelal verhouding soek met ons en wil hê ons moet nader tot hom op hierdie tipe maniere. Dis wat hy vir ons aanbied. Maar soos enige goeie verhouding, vat dit saamwees. 'N bietjie intentionele saamwees. Nou ek kan vandag in diepte inklim by al hierdie goed en ons kan praat oor ek en wat presies is gebed regtig en op watse maniere kan ons regtig alles die Here aanbid, maar die feit is ek is redelik seker dat almal van ons wat hier sit vandag ten minste oor 1 of 2 of 3 van daai goed eintlik genoeg weet om dit al te gaan toepas. Ons kan dit net doen, maar ons doen dit nie noodwendig nie. Ons gaan wees nie noodwendig nie en ons moet net gaan wees. Ons moet net nader, ons moet net oorgaan tot daai tree. Ek glo regtig om 'n ware volgeling van Jesus te wees. Het al hierdie twee kante aan dit wat altyd daar moet wees. En die een kant is dat ons moet prakties doen wat hy vir ons sê, wat hy van ons vra. Daar's die doen kant. Maar ook moet ons wees saam met ons hemelse Vader. Ons moet wees by hom. En jy sal agterkom, meeste van ons is 'n bietjie beter met of een of die ander een. Party mense is goed daarmee om te wees. Ek wonder of ek dalk een van daai mense is wat dit geniet om te wees. Jy hou van die idee van tyd spandeer saam met die Here en Bybel lees en bid, maar jy doen nie noodwendig soveel met dit wat jy inkry daar nie. Dis is daai voorbeeld wat julle in die boekie sou lees hierdie week, wat vir my verskriklik oulik was, want dit is so van toepassing op ons. Wat gaan oor, sê nou maar daar's 'n pa, en hy sê vir sy seentjie, maak jou de mekaar kamer asseblief netjies. Sê vir hom, sal jy asseblief jou kamer gaan netjies maak? As daai seentjie dan nou weggegaan het, en hy kom terug na sy pa toe, en hy sê vir hom, pa, ek het gememoriseer wat papa gesê het, ek moet gaan doen. Papa het gesê, gaan maak asseblief jou kamer netjies.
dan gaan het niet vlieg bij die pa nie, want hy het nog steeds niet gedoen wat die pa vir hom gevra het nie. En as die sienkie dan weer zou gaan, want die pa het gesê, gaan maak jou kamer netjies, en hy kom terug en hy sê, pa, ek het besluit dat ek 'n paar vriende by mekaar gaan kry en ons gaan bestudeer hoe dit sou lyk as 'n mens jou kamer sou skoonmaak. Dan sou dit nog steeds nie vlieg nie, want jy het nog steeds nie net gedoen wat jou pa vir jou gevra het nie. As die sienkie teruggekom het en hy het gesê, pappa, raai wat? Ek weet hoe om gaan maak asseblief jou kamer netjies in Grieks te sê. Dan sou die pa wees van, okay, baie impressive, maar jy mis die punt, ek het jou gevra om iets te gaan doen, en jy doen dit nie. Niks van daai sal werk nie. So hoekom dink ons dit sal vir Jesus werk? Hoekom noem ons hom Here, my baas, my eienaar, my besitter, Here, en ons doen nie wat hy vir ons sê nie? Jakobus sê, geloof sonder dade is dood. Maar, dan is daar nou weer die ander kant, waar jy mense kry, wat mal is daaroor om te doen. Hulle is goed daarmee om, ons voel ons merk goedjies af op die lysie en ek kry goed gedoen, maar hulle is weer nie so goed met wees nie. Hulle dink wees is vervelig. En die enigste wees wat hulle graag wil doen is produktief wees. Want hulle hou daarvan om te voel, ek tik my lysie af, ek kry goed gedoen, daar is vordering, ek kan sien wat ek accomplish het deur die dag. En die probleem met wees, vir baie van ons en vooral vir daai mense wat meer in die doen rigting lê, die probleem met wees by die Here is dat ons nie noodwendig die vordering en dit wat die Here in ons reg kry en bewerk en die invloed van wees by die Here noodwendig elke dag sien nie. Dit gebeur baie stelselmatig wat die Here verandering hier binne in jou bring en wat jy die effek daarvan sien. So dit vra eintlik 'n baie groot stuk vertroue vir ons om te wees by die Here, as jy daar dink. Want jy sit in vir dit, jy gee tyd, jy sê nee vir ander goed, en jy nader tot die Here, en jy moet vertrou, dat die Here besig is om te werk daarmee. Dat al voel jy, jy het nou hierdie Bybel stuk dwarsdeur gelees, en het absoluut niks vir jou uitgestaan wat iets beteken het nie, jy moet vertrou, stuk vir stuk, is die Here om te besig om te werk in jou deur dit. En baie van ons het nie noodwendig die geduld, of miskien nie die vertroue daarvoor nie. Maar die feit is, en hierdie is iets wat almal van ons so gauw as moontlik moet leer, en ek sluit myself 100% daarby in, die feit is, as ons nie tyd spandeer om te wees nie, gaan ons doen nie so effektief en so produktief wees nie. As ons nie tyd spandeer om te wees nie, gaan ons doen nie so effektief en so produktief wees nie, want niks voel dit nie. Daar was 'n man, Martin Luther, wat van die kerkhervormers, en hy was, eintlik klink het vir my nogal baie goed met hierdie doen en wees ding, en kom ek sê julle, hoekom ek so sê, daar so is 'n aanhaling van hom, waar iemand vir hom gevra het, hoe loop sy dag daai dag? En hy het hulle geantwoord, jeg, ek het so baie om gedoen te kry vandag. Ek gaan 3 ure in gebed moet spandeer, om seker te maak, ek kry dit alles gedoen. Hy graai rol, hy het gesê, ek het so baie om te doen vandag, ek gaan 3 ure wees, ek gaan 3 ure in gebed spandeer, om seker te maak, ek kry dit alles gedoen. Ons doen, en veral ons doen vir die Here, sal baie meer effek en baie meer impak hê, as dit vloei uit 'n plek van wees. As dit vloei uit 'n plek van ons verhouding met die Here. En jylle het miskien net nou gehoor toe ons al die tekste hiervoor gehad het en al die maniere hoe ons kan wees by die Here, het jylle miskien gesien, dis eintlik baie prakties.
Eigenlijk is die goed maar net soos goeie geestelike disciplines of goeie geestelike gewoontes wat ons kan kweek in ons levens om ons constant naby aan Jesus te hou. As daar iets is wat jou elke dag so bietjie terugtrek, is dit baie moeilik om te vreeslik ver af te dwaal. En wanneer ek dan tyd spandeer saam met Jesus, wanneer ek kerk toe kom en ek kom om aanbid, wanneer ek my Bybel lees, wanneer ek bid en met die Here praat, wanneer ek rus in die Here, wanneer ek vas, wanneer ek sabbat, al daai goed help my vorm en dit hou my naby aan Jesus. En as dit gereelde goeie geestelike disciplines of gereelde geestelike gewoontes in ons lewens raak, dan pluk ons nader aan die vrug daarvan. In ons dag tot dag, in die manier hoe ons gehoorsaam is en die Here volg, daar waar ons gaan, dat ons meer effektiewe volgelinge van die Here kan wees, oral waar hy ons plaas. Die gevegte wat jy in privaatheid saam met die Here veg, gaan jou wenne in die wêreld bepaal. Die gevegte wat jy in privaatheid saam met die Here veg, gaan jou wenne in die wêreld bepaal. As jy Jesus wil volg in die wêreld daar buite, begin dit in jou binnekamer by wees saam met die Here. En weet julle wat's eintlik vreeslik interessant as jy so daaroor dink? Ons dink baie keer ons het 'n doen probleem. Daar's miskien hierdie sekere ding in jou lewe, hierdie ding waar jy net nie reg kry om te doen wat Jesus van jou vra of wat Jesus van jou verwag nie. Ons sukkel om dit te doen in een of ander area en ons dink dit is 'n doen probleem, maar eintlik is die kans baie groot dat dit in die wortel daarvan 'n wees probleem is. Baie keer ek wil half sê, is die simptoom 'n doen probleem, maar die wortel van die probleem is 'n wees probleem. Want as jy 'n probleem het om te doen wat Jesus vra, is die kans goed dat jy dalk nog nie by hom gewees het, soos wat jy behoort te gewees het, rondom daai ding nie. Ek klink soos my oupa as ek dit sê, dat jy nie by hom gewees het soos wat jy moes nie, maar dit is waar. Baie keer is 'n doenprobleem net 'n simptoom daarvan dat ons nie genoeg tyd spandeer het in die Here se teenwoordigheid, veral rondom daai ding, maar baie keer oor die algemeen nie. Want dieselfde ding gebeur as ons tyd in die Here se teenwoordigheid gereeld spandeer, as wat gebeur wanneer jy tyd in sekere mense se geselskap gereeld spandeer. As jy baie tussen hierdie selfe paar mensies kom, dan smeer hulle naderhand aan jou af. En jy begin 'n bietjie praat soos mekaar praat. En jy kry so een of twee van mekaar se gewoontes by en jy begin miskien dieselfde dink oor sekere kwessies as mekaar. Jy ontwikkel dieselfde gewoontes en sienings. En dieselfde beginsel geld as jy tyd saam met God spandeer. Jou wees saam met Jesus gaan jou doen begin beïnvloed. Nou ek is seker, julle sal nou almal saamstem dat dit alles baie mooi klink. En dit alles klink soos 'n goeie idee, maar môre is maandag en dan skop die regte lewe weer in en dan is dit nie altyd so maklik en so eenvoudig vir ons nie. Want ons is besig en 100 ander goed wat julle nou vanoggend vir my kan sê wat jou rede is hoekom hierdie nie vir jou so eenvoudig is nie. En hierdie gaan nou hard klink, maar het julle ook al agtergekom. Baie van ons sê, Jesus is ons nommer 1 prioriteit. Maar dat ons keuses en ons dade elke dag dit nie noodwendig wys nie. As Jesus my en jou nommer 1 prioriteit is, hoekom is dit so moeilik vir ons om 'n tydjie vir hom uit te sit, uit te hou in 'n dag? Hoekom is jou nommer 1 prioriteit dan die eerste plek waar jy sny wanneer jy ekstra tyd nodig het in jou dag vir jou 10de of 20ste prioriteit? Hoekom is dit die eerste plek waar ons tyd gaan sny? Hoekom sal jy Netflix kyk of kanaals doen of kan gaan golf speel die dag of post maak op Instagram, maar daar is net nie tyd
verbid nie. Ek wil net sê, ek sluit myself helemaal in, as jy voel ek raas met jou, ek sluit myself ook in. Maar daar is net nie tyd vir bid nie. En ons net nie genoeg tyd vir my om Bybel te lees nie. As Jesus jou nommer 1 prioriteit is, moet al die ander goed nie plekke wees waar ons eerste gaan sny, om seker te maak ons kom ook by ons tyd saam met hom uit nie. Ons sê baie maklik vir mekaar, ons het nie genoeg tyd nie, maar daar is goedjies wat ons tyd steel. En ek wil net sê, daai goed is nie inherent sleg nie. Daar is eintlik absoluut niks fout met Netflix en golf speel en al daai lekker goeders nie, maar die probleem kom daarmee in, as enige van daai goed 'n belangriker of 'n hoër plek in jou lewe inneem as die Here, want hy is meer belangrik. Goeie goed kan slegte goed raak as dit aan die pad, in die pad kom van goddelike goed. Enige goeie ding kan 'n slegte ding raak as dit in die pad kom van 'n goddelike ding. En so maklik sê ons, ons het nie tyd nie, maar net vir interessantheid, statisties is die gemiddelde hoeveelheid tyd, nou, party van ons dan seker meer, en party van ons dan baie minder, maar statisties spandeer mense blykbaar gemiddeld iets soos 2 ure 'n dag op hulle fone. Ek dink dit is vir van ons 'n bietjie konservatief, en statisties spandeer mense gemiddeld omtrent so 4 ure 'n dag voor die TV. Dink bietjie aan YouTube, dink bietjie aan Netflix, al daai tipe dinge. Ons het net dalk nie heeltemal soveel 'n tydprobleem as 'n prioriteitprobleem nie. Julle hoor wat ek daar gedoen het. Nie soveel 'n tydprobleem as miskien 'n prioriteitprobleem nie. So wat hierdie week van Red Letter Challenge van elkeen van ons gaan vra wat om saam doen, en sommer, ek wil net sê, as jy nie om saam doen nie, en jy keier net of wat ook al, jy kan nog steeds gaan fokus op hierdie week, wat dit hierdie week van ons gaan vra, is basies net, maak Jesus 'n prioriteit in hierdie week. Maak om hierdie week 'n prioriteit. En hoe doen mens dit? Jy soek maniere uit om naby aan hom te wees, om by sy voete te wees, en om te leer by hom. Soos byvoorbeeld daai geestelike dissiplines waarvan ons net nou gepraat het. Jy doen die dinge wat jou naby aan hom laat kom en jou help om tot hom te nader. So kom byvoorbeeld gereeld kerk toe. Dankie dat jy lees vandag, dis regtig lekker. Maak dit 'n prioriteit. Nie daai ding wat jy doen as jy daai Sondag toevallig soos uitgerus genoeg is en daar's nie cool sport aan nie. Maak dit 'n prioriteit om kerk toe te kom en kom aanbid die Here saam met ander gelowiges. Lees die Bybel. Laai vir jou die YouVersion Bible app af. Daar's vreeslik baie planne en dinge op dit. Dis verniet. Jy kan dit gebruik. Daar's video's op alles. Of Google net vir jou 'n Nuwe Testament Bybelleesplan, of begin net in Johannes en begin net lees en kry elke dag net, lees net totdat jy by die punt kom waar iets jou bemoedig of iets jou uitdaag, en dan is dit al klaar 'n goeie begin. Maar spandeer tyd in die woord. Kom in 'n klein groep of kry 'n geestelike mentor wat kan inspraak lewer in jou lewe. Want ons verhouding met Jesus is nie veronderstel om heeltemal 'n eenman saak en 'n totale private ding te doen nie. Ons kort mense om ons aan te moedig en om ons accountable te hou. Bid. As jy dink jy kan nie bid nie of jy het nog nooit gebid nie, jy's nie regtig soos 'n mens wat bid nie, begin met 1 minuut elke dag hierdie week. En volgende week maak jy dit 2 minute elke dag volgende week. En naderhand gaan jy agterkom, al hoe meer tyd raak, heeltemal te min. Bid, praat met die Here, nader tot hom in gebed. En 'n laaste voorstel, luister dalk na worship musiek, in plaas van die soos top 40 hits, of wat ook al jy luister in jou kar of in die middag. Paar dae van die week besluit, ek gaan nou eerder worship musiek vir myself aansit. En nader tot die Here. Daar is natuurlik baie ander maniere wat jy ook nou vir my kan sê wat jy doen om te nader tot die Here en om soos tyd saam met hom te spandeer. Hierdie is nou maar net 'n paar, maar maak Jesus 'n prioriteit. En dit gaan die fondasie wees wat jou deur hierdie 6 weke gaan dra
En ek wil ook vir jou sê die fondasie wees wat jou deur hierdie hele lewe eintlik maar gaan dra. Sodat jy nie net sterk begin nie, maar sodat ons kan volhard. Sodat ons sterk kan klaarmaak in Jesus se krag. Julle gaan waarskynlik agterkom dat hierdie ons is 'n klomp mense wat dit saam doen en dit gebeur nie so gereeld nie. Dis nie super gereeld dat jy kan weet daar's soos ons is eintlik regtig verbaasend baie wat dit op die oomblik doen. Dit is glad nie eers almal hier nie. Ons weet nou want ons praat nou met al die mense wat die boeke en die goed moet kry. Maar dit gaan nie gereeld gebeur dat jy weet soveel mense is op hierdie reis saam met jou en probeer hierdie saam met jou uitfigure en nader tot die Here saam met jou nie. So ek wil julle regtig aanmoedig, embrace dit. Kyk wat gebeur wanneer jy moeite doen om te wees saam met die Here. Kom ek bid vir ons. Here, dis eintlik soos wat ons gesê het, dit eintlik hartseer is dat dit 'n big deal is vir ons om net soos 40 daar te doen wat hy sê. Is dit eintlik hartseer dat ons aanmoediging nodig het om u te soek? Is eintlik hartseer dat ons aanmoediging nodig het om opgewonde te wees daaroor om tyd saam met u te spandeer? Maar Here, u ken ons. U ken ons menslikheid. En u het kom sterf dat daar net niks in die pad kan staan vir ons om 'n verhouding met u te hê behalwe ons wat net daai tree neem en kan nader tot u nie. En u beloof, Here, dat as ons tot u nader sal u tot ons nader. En dis my gebed, Here, soos wat ons in hierdie week regtig moeite doen en al voel elke dag nie of u nou uit die hemel uit losgebreek het en ons kom ontmoet het daar nie, dat ons met soveel vertroue sal gereeld tot u nader, sal konsekwent wees, Here, en dat ons kan weet, dit maak 'n verskil. U is besig om in ons te werk, u is besig om goed te verander en uit daai plek van wees en uit daai plek van ons verhouding met u gaan ons doen in hierdie lewe en in hierdie wêreld net soveel meer krag en soveel meer impak hê. Dankie Here dat u ons nooi in 'n verhouding met u in. Here, ek wil vra vir elkeen wat miskien voel dis nou baie nuut vir hulle, dat u hulle regtig sal kom die krag gee, dat u hulle sal help wakker word as dit die probleem is, dat u hulle sal kom ontmoet in daai tye, dat u hulle harte aan die brand sal steek om opgewonde te wees daaroor dat hulle met die God van die heelal hulle tyd kan spandeer in 'n dag. En Here, ek wil bid vir die totale impak wat dit kan hê. Wanneer 'n klomp van u kinders besluit, ons gaan intentioneel wees om by u voete te kom sit en by u te kom hoor. Ek wil vra Here dat in die manier hoe ons lig en sout sal wees in hierdie week en in hierdie 40 dae, dit so getuienis sal wees en dat dit alles sal begin by ons wees by u. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.